Hallo, welkom hier so by Farm Spice. Ons is hier by Jones Machine. Praat met Willie Jones. So, ons kom uiteindelijk by die video uit wat ons al drie terug wat gedoen het. Specifiek rondom, as jy nou jou voer vervoer en jou pille en die goeders, hoe werk het, belde, skroewe, die hele lot. Wanneer jy aanleg aansit by jou plaas, hoe moet jy die verskillende goeders benader en so voort. So, kom ons luister. Willie, hoe like it? André, welkom bij jou. Nee, wat die dinge hardloop, man. Sê gou vir my, ons het nou 'n bietjie die pilmachine behandel, redelik, en as jy voerkarretjie soek, of kom ons sê, jy is op losvoer en daai goed, nou, kom ons sê, ek het pille of losvoer, het maak nie saak nie, die goed moet vervoer word. Jy sit met jou balkvoer, wat moet kom tot eider by die pilmachine en daar vanaf weer weg. Wat is jou verskillende oplossings en hoekom, waar pas jy elkeen in? André, dit is een basis beginsel. Hoekom werk, onthou die ou fonteinmengerkies? Wacht, nou moet jy mooi verduidelik. Fonteinmengerkies. Ja, mengerkie het so gelyk. So. Ek kan maar te kom van die kant afkom. So die menger lyk gewoonlik so, hy het 'n hopper. Nou teken ek jou op er verkeerd om. Hulle gooi voer in hierdie kant in, jy het 'n skroefvervoerder wat die voer opvat, hy spat, en dan gooi jy dit, en die voer kom lê hier, en hier is 'n gat, dan trek hy weer die goed in, en dan bly hy soos 'n fontein dit heeltyd meng. Okay. So hierdie mengertjie bestaan basis uit een skroefvervoerder aan die binnenkant, en dan tap hulle mos die voer hier in sakke, tap hulle dan die voer uit. Dis 'n fonteinmengertjie. Nou, wat denk jy gaan gebeur as ons die molasse ingooi, vloeibaar, in die mengertjie? Alles gaan seker daar gaan lê? Jy's reg, dit gaan dead spots maak, maar die groot probleem is jou molasse gaan binne in die skroefvervoerder uitsmeer en vassit. So, André, basis, dis nie 'n reël nie, dis ongeskrewe, dis net half common sense. As jy voer het, wat molasse by het, gebruik jy glad nie 'n skroefvervoerder nie. Kettingvervoerder, beltvervoerder, bakkieshuise. So wanneer ons pilletjies of meel wil vervoer, 100%, skroefvervoerder werk baie grand. Maar nou, wanneer jy 'n baie lang skroefvervoerder, kom ons vat Loustein. Ons vat die lang 300 meter voerkraal, nou wil ons met 'n skroefvervoerderkie 90 mm deursnee, elke omwenteling skuif uit die voer 76 mm. Hoeveel keer karring hy dit oor? Maar hy gaan ons fyn, hy gaan ons meer lees hier teen die ander kant uit. Exactly. So daarom wil ons nie graag pille met 'n skroefvervoerder vervoer nie. Ek het dit al vir die vorige keer beduie, maar jy het dit nie lekker verstaan nie. Kom ek beduie gou vir jou 'n konsep. Kyk hierso, ek gaan dit nou so maak. Right. Daar ek was in die C-klas gewees. Ag ja, ek was in die B-klas, wat maak dit saak? Ok, hierdie is skaapkrale. Oeh, jesou, die skaapkrale is skeef. Ok, in hierdie kraal, hier sit die krippe. Right, hier soek ons aanvangs. Ek kan nie onderste bo skryf nie. Jy kap hom soos jou kap. Aanvangs. Ons gaan hom nou omdraai die hele prentjie. So dis aanvangs, yes. Groei, niks nie, en weer aanvangs. Hoe gee ons hierdie skape die kos wat hulle wil hê? Right, ek gaan net so maak, ons gaan 'n beltvervoerder gebruik, en ek gaan dit vir jou so probeer verduie. Hierso is ons beltvervoerder. Die beltvervoerder gaan ons nou jaag, en hy gaan die skape kom kos gee. Yes. Skies. Nou wil ons die kraal op die punt aanvang sê, dan wil ons niks sê nie, dan wil ons groei hê en weer aanvangs. En sê maar die kraal niks, daai kraal niks. Wat ons nou doen is, die belt staan, nou staart ons en ons begin hierso gooi, aanvangs, nou loop die belt. Dan slaan ons oor, dan gooi ons niks nie. Dis ook 'n voer, so nou voer ons niks. Nou gooi ons groei op dieselfde belt. Op dieselfde belt. Nou sit so ons daai belt het nou 'n gap daar waar daar nie voer is. Dis daar's 'n gap daarso, maar tussen die twee is 'n klein gapie. En dan gooi ons aanvangs
en dan weer niks. En soos die belt loop, op die ouende, wauw, kijk daar. Nou stop die belt met aanvangs voor elke skaap. Maar nou, en die skaap en hulle kan hem dan hulle eet dan daar so. Maar nou is die gevaar, as die ding voorbij kom, wat doen hier die eerste skaap? Hy begin so lang eet. Nou, wat gebeur met die laaste skaapse kos? Net die tyd sê, daar kom, het lyk so oranje rivier, dan sal nie meer water dan om die see in te loop. Nou, precies. Nou, hoe los ons dit op? Dit is het probleem wat ons gehad het, om pille te voer. Kom ek wys gou vir jou hierso. Ons het ons die beltvervoerder kies, hoekom? Want ons gebruik pille, ons wil nie pille fijnmaal nie, so ons gebruik een beltvervoerder kie. Aanvangs, kom ons noem het aanvangs in groei. Right. Ons het, wat ons noem, een motorized klep, so dit is net een klepkas, hy gaan hierdie kant toe, dan gaan die kos hierna toe, en as hy so is, dan kom die voer daai kant, ach die pilletjies daai kant toe. So nou kan ons sê, wat waar gegooi moet word. En dit werk, kom ons hou weer om so, so jy start die onderste belt wat hier loop, en dan synchroniseer ons om met hierdie wat moet ingooi die hoeveelheid, ons kan die hoeveelheid doen, ons kan die hele story so doen. So basis het ons beltvervoerders, wat dan 100 meter hierdie kant toe, 100 meter daai kant toe kan gaan, en ons kan of aanvangs groei, afrond, jelly, groen jelly, enige ding kan ons op die ding gooi en ons kan dit in die rechte verhouding vir die skape uitgooi. Hierdie dingse programmering word bietjie anders te gedoen om ons het skakelaars wat by elke kral staan. So die skakelaarse gesiggie kies jy dan die voer wat jy wil gooi. Andre, ek kry nou nie die voetkie naby nie, maar ek sal vir jou wys. Maar hoe dit werk is dan, jy sê, jy loop in die kral, want jy moet toch jou diere sien, dan sê jy aanvangs, of groei, of niks, en jy sê die hoeveelheid met een rotary skakelaartjie wat moet gegooi word. En dan gooi ons die rechte hoeveelheid, hy ry tot voorbij die skape, skape eet dan. En om te keer, laat skape mekaar se kos opeet, hier sy nou, all set, go ready, die skape is bezig om te vreet. Wanneer die volgende voeding begin, laat sak ons die conveyorbelt, ons staart, die conveyor ry voorbij, en ons voer die skape. Die oomblik, as die conveyor staan, elke skaapse kos is voor hom, dan rol hierdie ding op. En dan kan die skape merke gereed vreet basis. Pietie, wat is die ongelooflike deel van dit? Kriphygiene. Elke keer as die volgende ding staart, die drolle en goed wat tussen die voer lê, gaan nou af. Maar wie, wat kan ons nou doen? Omdat ons weet, ja, omdat ons weet in watter verhouding die voer opgelaai is, kan ons verdeel, as die voer hierso, as ons die krip skoon maak, kyk, jy gooi nou vir die volgende voeding, nou kom, die ou voer moet ons nou afkom. Ons weet, in wat er sequence, of wat er volgorde hulle lê. So soos dit afkom, gooi ons hierdie kant, wat het ons papier gesê? Aanvangs, bijvoorbeeld. Ja, kom ons vat ons so. Hier gooi ons aanvangs, heel tyd hierdie kant, dan loop hy, dan gooi ons niks, so ons worry nie, dan gooi ons groei, en dan slaat hy oor, dan gooi ons weer aanvangs, en die laaste en niks. Weet jy wat gebeur nou? Hierdie rantsoen, meng ons nie met der syne of enige iets, met die ander rand sien nie. So wat ons, al wat ons hier doen, ons vat dit wat daar afgekom het, sit dit die resip, haal die skaaptrolle uit, en het gaan terug na die pilmachine toe. Raai wat is jou vermorsing? Zero. Zero. Want die enigste plan wat die ouwens hier het, kom as jy nou een skroefvervoerder hier het, wat sy nou gebeur het? Jy kan nie verskillende voere voer nie, nee, jy het verskillende skroewe. Nou moet jy, kan jy verskillende hoeveelhede gee. Dit begin moeilik raak. Andre, een ding kom teen een prijs. Maar, soos ek vir jou gesê het, met die lasersnijer wat ons gekoop het, die type goed wat ons gekoop het, dis dier, maar dit werk. Waarde toevoegings, lang kan jy waarde toevoeg.
As hy homself kan betaal en hy kan vir jou wys dit werk, dan doen ons hom so. Hier is nou in die veld, dis hoe die storiekie werk. Ons het ons belde om vir jou idee te gee. Hier is 100 meter stoor. Kyk, hierdie was nie... En elke hoeveel meter is soos hier bijvoorbeeld een hok op sy eie? Hoeveel, kyk, hoeveel meter het, hoeveel kappe, as ek so kan stel het? Ek kan nie vir jou sê precies of hierdie nou 6 meter tussen is nie. Oh, 6, 12, 18, ja, hier is een skakelaar en daar is weer een. So 6, 12, 18 meter. Het lyk soos elke 18 meter wat daar dan een kraal nou, is. Nou wil jy, ek soek nou so type oplossing, maar ek, jy weet, mos elke ouse plaas is my anderster, nee? Hoe werk het, hoe werk jou julle bedrijf? Bel ek jou en ek sê, luister, kom keier by my op die plaas. Hoe werk het? Nee, André. As Google, ja, het mos nou 'n telefoon. Kyk, nou met die corona het alles nou e-commerce en ouens doen goed met e-mails en dit. Weet jy wat? Ons doen dit van die begin af al so. As enige ander ou vir jou gaan sê, nee, jy moet nie met Willie Jones besigheid doen nie, daai ou kom nooit na jou toe nie. Dit is so. Dit is die waarheid. Want wat gaan soek ek by die ou op die plaas? Die ou stuur vir my 'n video van sy opset, die ou stuur vir my 'n plan van sy stoor, ons teken dit uit, en daar is dit. Om my te kry by jou ou, gaan hy, kom ons sê, 10.000 rand per dag kos, as dit so min gaan wees. Om my daar te kry, dan moet daar nog petrol geld, wil jy eet Maya, wil jy wil ry, daar's spoedkaartjies, dis 'n duur package om daar te kom, dis goedkoper, kom, weet jy hoe werk het, jy praat met my, ek vra, neem vir my dit af, jy kom kuier hier by my, ons sit hier so rustig, lekker in die presentation room. In die raadsaal, ja. Weet die raadsaal klink so formeel. Ja, het informeel, het is nie. Nee, dis heeltemal informeel, dis homie, dis lekker. Onthou, wil jy spandeer, ek was gisteroggend reeds 3 uur by die werk gewees. En ek is gisteraan na 10 huis toe. Weet jy, dis vir my lekker. Dis nie vir my moeite nie. Soos jy by my hier kom kuier, dis lekker om jou hier te hê. Ons, 1 uur aan eet ons, jy eet saam met my, want anders gaan my maag my verteer, so ek kom ons nou nie alleen sit en eet nie, so jy sê, dan eet jy saam met my, en dan bespreek ons jou behoefte, ek moet baie mooi verstaan wat jy wil hê. Ek moet jou behoefte hoor, ek ken my rugsak vol planne wat ek het, ek het ons gesê, ons doen oor die 120 verskillende machine, so dan begin ek die goed in my kop by mekaar sit, en wat ons dan doen is, dan praat ons, ek wil vir jou wys, vloeidiagram. Hierdie is 'n vloeidiagram. Ons kom maar altyd weer terug na die pilmasjiene toe, maar om die vloeidiagram van die pilmasjiene, jy het 'n personeel lid, nou kan jy met die hand ingooi, of jy kan met 'n menger ingooi, die voer gaan deur, beltvervoerdertjie vir refoer, magneet, platdaai pilmasjiene, want ons werk met refoer, ons masjiene het 'n oliepomp, elektriese motor, weer beltvervoerderkie, ons kan een high level insit, ons het die fan, koelerkie, en een personeel het wat afsak. So, dis nie, da's nie een quick fix vir elke ou nie. Dis nie een one size fits all. Nee. Die trekker gaan by my werk en gaan by jou werk. Dis bietjie anderster. Ons, kyk, ek sê nie, ek het al die wysheid in pag nie. Maar weet jy, ek kan elke deal wat ek in die 21 jaar gedoen het, kan ek op teruggaan, en ek kan vir enige ou daar buiten sê, weet jy wat, as jy dink, ek het jou bedonderd met die deal, ek wil so ver as gaan, en ek sal vir die ou sy geld teruggeen. Weet jy, André, op die stadium, met die inligting wat die ou vir my gegee het, is dit die beste, ek sal nie een ding aan die ou verkoop, net om 'n seil te maak nie. Weet jy wat, ek loop eerder weg van 'n seil af, en weg van 'n ding af, as ek voel, dit gaan nie werk nie. Ek probeer altyd, weet jy, ek is ongelooflik precies in dit wat ek doen. En die ding is, ek neem het persoonlik op, en baie mense sê, ek is ongeskik. Weet jy wat, ek neem dit persoonlik aan as
as daar iets gebeur by die fabriek. Dit voel of ek iets verkeerd gedoen het. En ek probeer altyd vir jou die beste raad. Weet jy, dit klink soos 'n kakstorie, maar weet jy wat? Ok, ek sal vir jou die beste machine gee, met die ervaring wat hier bo sit, gaan ek vir jou die beste machine gee, vir vandagse datum. Ons gaan dit so doen, kom ek wys net gauw vir jou, hierdie is een typische aanleggie, as een ou wil in Zimbabwe of in Zambië gewone leemeel maak. Dan vir jou nou fotokies wys, kyk, in Zambië en Zimbabwe, rest van Afrika, laat jy jou in sakke kwaai, so die mielies word in sakke gebring, ons gooi die korte hamermeel. As jy my een gap gee, dan soek ek gauw die hamermeel. Ek kry ons hamermeel. So, as ek nou een machine wil koop, hoe maak ek dan op die einde van die dag? Nee, machine is makkelijk. Jy skryf die check of jy doen die oorbetaling en jy kom laai om. Die machine is makkelijk. Die probleem kom as jy een aanleg wil hê. En jy het iets, kyk, een aanleg, een slomp machine by mekaar gesit. Dis waar die trek in kom. So om een machine te koop is eenvoudig. Hierdie, dis hoekom ek vir jou die vorige keer gesê, die ouwens moet, ons kyk op YouTube, ons kyk op Google Earth, waar is die stoor, ons kyk waar is die kragpunt, die ou stuur vir my fotokies, en dan kom kuier jy vir my. As jy, hierdie is een aanleg, kom ek wys jou gou. Eenvoudige prentjies, hierdie is een aanleg vir ouwens in Zambië en in Zimbabwe, typies is dit die type uitleg wat die meeste van die ouwens vir hoenderkos nou vat. Hierdie is vooral vir leehoenders. Hoekom vir leehoenders? Want as ons braaikykens by het, is daar een ronde draaipil machine by. Ok, André, hier het ons, in Zambië is het, in Zimbabwe en Afrika is het nie so baie in losmaat nie. So mielies kom gewoonlik in sakke. Die personeel van die sakke, bly die hamermeel heel tyd voer, of in een graandam, wat ook al, maar die feit is, hamermeel moet heel tyd gevoer word. Dan het ons een skroefvervoerder, ons maal, so, ons maal, totdat die high level gestryk word, dan stop ons die intake, hamermeel stop, discharge stop, en hy sit en wag, totdat die ouwens genoeg mielies uitgetrek het, dan staar die storie weer. So, dit is die vloeidiagram is om, want is duisende woorde is geskryf hierdie, maar as ons het so sien, hamermeel storage, ons kyk, ons het een skaal, hier is nog een versakking, of hy kan nou... Hierso, die versakking is hierso, so, dis waar die sak, daar beteken net, dis een versakking vir een skaal, so, jy kyk heel tyd na die pylkies. Sorry, hy gooi iets hierby. Diep, daar is sy, daar begin hy, sien hy, dis makkelijk. Nee, met bykie opleiding leren hou dit. So, ons personeel het, sit dit op een platformskaal, hy gooi al sy oliekoeken en goed pakke hierso, hy check nie die gewigte. Dan gooi ons mielies wat afgeweeg, of mieliemeel wat, of gemaalde mielies wat afgeweeg word. Nou, twee driehoekies is die... Dis een typische tipskaal. Hierdie is elektroniese skale. So dan gooi ons proteïenbron, mielies. Hoekom hanteer ons mielies hierdie kant? Want mielies is 60% van die hoenderkos. Dit maak sin om hierdie te automatiseer. Hierdie is maar 40%. Uit hom uit het ons, uit die holding... of die batching bin of batching hopper, vat ons hom op na die menger toe. Ons het hier een spruier wat hulle molasse inspruin. By ons, by hoenderkos in Suid-Afrika, sit ons nie, sit die ouwens normaal weg by leene nie molasse in nie. In Zambië, Zimbabwe en die plekke sit die ouwens bykie molasse in. Dit is ook op een skaal, so die menger is statisch, maar ons kan skaal hoeveel molasse, ons kan skaal hoeveel mielies, ons kan skaal die proteïen, en ons kan een check weighing doen. Uit die mengerheid, as het sikke klompstreepies is, dan beteken het, ons maak vinnig leeg. So, hier het ons een skuif, ons maak vinnig leeg in een hopper, as hy deur toemaak, dan begin ons al die volgende batch ingooi. Van hieraf, onder die grond, een skroef wat het uitbring, weer tipskaalkie, en van die tipskaal af, word het in sakke gesit. So, typisch werk ons, kom ons sê, 25 kilogram, so ek kan... 2 tips is 50 kilogram, onthou die ding is nou nie akkuraat om oor te herverkoop nie, so jy moet die sak net na die tyd bykie insit of bykie uithaal. Nou kom ek wys vir jou, hoe lyk hierdie aanleg in die regte lewe.
as hy nou klaar gebou is. Dit is die vloeidiagram. So as ons nou foto's machine, ons is by menganlegte, ek kan net gou vir jou wys. André, hier is van die voermenganlegjes wat ons gedoen het, daar is Karlouke Toriesinne. Hierdie aanleg word al die aanlegte wat ons bou word heeltemal by ons in die fabriek aan mekaar gesit. Hierdie is terwyl ons besig is om aan mekaar te sit, hierdie is die intake opper, maar kom ons gaan eers na die hele aanleg toe. Dit is basies hoe die aanlegie daarna uitsien. As jy nou in gedagte hou die vloeidiagram, daar word milies, ons het nou nie genoeg milies gehad nie, maar jy gooi milies daar, dan gaan dit op met die skroef, deur die hamermeel, voor het in die hamermeel gaan dit ons magneet, dan weer een skroefvervoerder, wat het in die meel bin gooi, in hom het ons high and low level, wat die invoer beheer, dan het ons een skroefvervoerder en een tipskaal. En die tipskaal het dan een teller op. So kom ons sê ons wil 500 kilogram na die batching hopper toe vat, dan stel ons die tellerkie op die tipskaal, dan sê ons gooi vir my 20 tips. So 20 maal 25 is 500 kilogram en hierdie hopper staan ook op 'n skaal. So ons gooi ons milies in, ons proteïen in en van onderaf het ons 'n skroef wat dit vat na die menger toe. Hier's 'n beter fotootjie. So uit hierso vat hy hom op na die menger toe en hier is ons tellertjie, presettable countertjie wat ons sit om die hoeveelheid milies wat ons ingooi te beheer en hier het ons 'n skaal om te kyk wat is die hoeveelheid wat ons ingegooi het. So André, dis nie ons goed is nie rocket science nie, ons goed is net maklik om te gebruik. As ek gou weer vir jou daar kan wys, dit is op die uitlaat, die menger het 'n deur wat jy trek. Dis daai nou gooi ons vinnig uit. Die deur maak oop, alles val uit. Deur maak toe, dan begin hulle die volgende batch. Daai skaaltjie is wat hulle die molasse mee inpomp uit hom uit en hier word sakke vol gemaak. Elke twee tips is 'n sak. So dis eenvoudig, maar weet jy wat is die lekker gedeelte van die hele ding? Ons bou die hele aanleg in die fabriek. So as ek so gou vinnig enige iets wat dan nou wat snaaks gebeur of so, kan jy dan klaar uitsort. André, jy kom kuier dan vir my en ons doen dan training op die aanlegie. Alles is gemerk, al die elektriese panele het nommertjies op, hou sal dit nou nie, jy kan sien, ek gaan bietjie try en zoom. Daar sien jy daar's nommertjies op die drade. So ek kan met die elektriese al ons elektriese panele lyk so. So ek kan vir jou uit my kantoor uit sê wat is fout in jou elektriese paneel? En dan sit uitgesort. Dan sit uitgesort. Onthou, ek kan met vrymoedigheid 'n aanleg enige plek in Afrika opstuur. As daai elektriesien 'n tester het, dan kan ek kom help om die fout te kry. Ek neem aan julle doen dit so as daar issues is, laat dit sommer klaar in die fabriek opgetel word en julle het al die tools en al die masjinerie om dan sommer die probleempie uit te sort as daar 'n issue is. Kom ons sê, jy gooi nie saad in die planter nie. Wat kos daai misrye oor te plant jou nie? Ja. Nou moet daai hele groter planter oorloop, of jy moet 'n enkel ry plantertjie kry. Nou net so is dit, dit is vir ons makliker, en is vir die kliënt makliker. Kyk, ons doen die vloeidiagram, so jy weet wat jy gaan kry, ek weet wat van my verwag word. Volgens die vloeidiagram skryf ons dan elke ding. Intake hopper, skroef, hammermeel, magneet, discharge hopper, skroef, alles word geskryf. En daar volgens doen ek my elektriese paneel dan. En die hele vloeidiagram, daai word deel van die kwotasie en dan elke punt word gelys en in pryse bygesit by ons in die kwotasie gedeelte en dan gee ons vir jou pryse op die hoof
komponente. Ek is groot genoeg as daar een fout kom, daar kan een fout kom, ek het een high level, twee high levels opgesit, dan sê André vir my die dag as hy sy aanleg kom kyk, wil jy, hier staan twee high levels, John, ek sê net een, André, skies, ons maak het reg, of terwyl jy kom vir opleiding en ons ran die plant, nou sien jy maar, ja, hierdie kite vlieg nie te lekker nie, dan sê ek, yes André, wie wat, ek gooi dit vir jou in, is reg, ek sal dit vir jou doen, of, yes André, het jy regtig dit so verstaan, nee, jy traai maar net jou lak, o nee, oké, okay, nee, dan sit reg, oké, okay, dit gaan jou 2,000-3,000 doen, en dan doen ek het vir jou, maar, dan sien jy jou aanleg loop, van die stopperlusie, ons toetskapasiteit, ons kyk al die dinge, gewoonlik stuur jy dan jou stoet electrician, of wat die ou kom dan, wat die aanleg moet gaan opsit, kyk, ek sal vir jou enige tyd die aanleg gaan opsit, maar, het gaan jou geldkie kos, so ons het bietjie een ander manier van doen daarso, as jy jou aanleg kom inspekteer, dan bring jy jou dorpse electrician saam, en die groot ding is, is een redelike plug and play, is eenvoudig, dis wat ek ongelooflik baie geniet, maar Willie, well done, love very good. Right, so dit is Willie Jones, hier van Jones Machine. As jy belangstel in een aanleg, is een redelike proces om deur te gaan, maar moeite werd, maak seker die regte ding, is een baie groot ekonomiese besluit wat jy neem op die einde van die dag om te gaan, en is hoe jy jou hele voer opzet, en nou goed, hang daarvan af. Dis hier van Koster af, so kyk uit al die ander video's, hierso in Willie Jones' sitkamer, hier by die kantoor, baie baie cool, vat die toer, loop dier die fabriek, is awesome hierso, is hierso van Farmspace af, tot volgende keer, groete.